vier dat ek gesê het dat die volgende video gaan wees van hoe ons die Nordeus nek pas gery het. Maar kom stap gou eers 'n bietjie saam met ons deur die strate van hierdie mooi dorpie, Rhodes. My naam is Rit en hierdie is my man Pieter. En hier is ons twee kinders, Declan en Sharma. Ons ry nou al deur Suid-Afrika van die einde van April 2018 af. En ons bly so plek deur die land, soos nomade. Hierdie YouTube-kanaal is spesiaal sodat jy deel kan voel van ons reis en ook kan sien wat 'n mooi land Suid-Afrika is. Nadat ons afgepak het, het ons deur die strate gaan drentel. En het was vinnig duidelik dat hier baie mense bly met 'n goeie sin vir humor. So môre gaan ons daai pad ry. Ons het nou gestap tot die bo. Ons het eintlik gedink hier is 'n hotel en hierdie was waarskynlik 'n baie fancy een gewees. Imagine net hoe mooi was hierdie terras tuine en hierdie paadjie wat tot onder in die dorp gaan. Sulke stappies lewer altyd die wonderlikste gesprekke op. Wat 'n warm dag of 'n baie koue dag? Op die koue dag is daar swembad en op die warm dag is daar net. Kom arm om Sharma se lyf en nee. Declan jou arm om Sharma se skouer. Daar's sy. Mooi. Dankie. Hoe jy met mooi werk met die goed. Ons stappie is afgesluit deur 'n paar games. Skaak. Mama, soos vir baie ons kom nie, ons moet voor ons bly. Nee, nou is jy aan. Nee, mama is din. Nee, want jy het altyd mama gegaan. Al die ding vir 3-2-1. Nou, was die 3-2-1 nie. Nee, touch. Nee, dit was die 3-2-1 nie. Touch. Ek gaan nie doen. Appie, dat is 3-2-1, touch. Jy sit.
my gunsteling goed om te doen is om die voeltjes te roep. Ag, dankie vir die lekker saamstap. Ons het lekker gebraai en gekuier en toe het ons rarig erg die volgende dag die Noordees nek pas gery. So kom gerus terug in so paar daggies of miskien 'n week en dan kyk julle sommer daai video ook.